Okay, dankie dat julle vir die wat nou vasbyters is hier vanmiddag. Ja. Kom ons bid saam. Dankie Heer dat ons kan voortgaan met hierdie lesing vanmiddag. Ons vra dat U asseblief met ons sal wees, dat U ons sal lei, Heer, en dat U vir ons sal wakker hou en dat U ons verstande sal verskerp sodat ons kan sien ook wat U vir ons wil leer. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Okay, Hare en Kitaarsnare. Musiek in die mens. So ons so 'n bietjie terugkeer na vanoggend se lesing toe en dit so 'n bietjie dieper daarin gaan. So vir die van u wat dit nou half bekend klink, byt maar net vas, jy sal sien waarheen ons gaan. Spreuke 16 vers 25 sê, daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, maar die einde daarvan is weë van die dood. Ken julle hierdie ou? David Koresh, né, van die Branch Davidian sekte wat daar in die 90's die nuus gehaal het, Waco, Texas. Vinnig net die storie wat gebeur het daar's. David Koresh het hier in hierdie afgeleë gedeelte daarso het hulle soos 'n sektekerk begin. En die Amerikaanse FBI en die Drug Enforcement Agency het toe te hore gekom dat hulle daar met 'n klomp onwettige wapens sit. En hulle besluit toe om 'n klopjag op hierdie plek te gaan doen. Skies daar op 28 Februarie 1993. En hulle storm die plek toe en daar ontstaan toe 'n ewige geskietery. En soos die Engelse nou sê, 'n stand-off tussen die gereg en hierdie inwoners van hierdie kompon en vir 'n maand lank tot op 19 April, nee, dis amper 3 maande lank, 2 maande lank, 19 April 1993, toe storm hulle die plek om die mense wat oor was daar binne uit te gaan haal en vir een of ander rede toe slaan die plek in die brand. En die inwoners van die plek was hulle daar gebly. En op die ouene het 76 volwassenes en 25 kinders doodgebrand daar. Verskriklike tragedie. Nou David Koresh, Branch Davidian, sekte wat hy gestig het, sy ma was 'n 7de dag Adventis. En hy is op 20-jarige ouderdom as 'n Adventis gedoop in die kerk. Maar hy is kort daarna geskort uit die kerk, weens sy slegte invloed op die jeug. Jy kan vir jouself 'n bietjie gaan kyk, daar is nou onlangs ook 'n nuwe dokumentêrreeks gemaak oor die hele gebeure. Een van die mense wat ontsnap het daardie dag, wat veilig daar uitgekom het, vroeër die oggend, voor die brand daar was, het gesê, hulle het hom gevra, vir haar gevra, het julle nie gesien daar's fout nie? Het julle nie al vroeër gevlug nie? En die was haar antwoord, it was addicting. He controlled us with rock music. David Koresh entertained them for several hours each day with his hard rock band. En daar agter hom kan jy sien die dromme en die elektriese gitare en die speakers daar, terwyl hy met die Bybel in sy hand staan daar in hulle kerkie. En dit is, dis nou eintlik 'n kille en nare voorbeeld van wat die invloed van musiek op mense kan wees. Wat beteken dit as iemand sê, ons is deur musiek beheer? Jy hoor van soveel misdade, daar's onlangs in Suid-Afrika, onlangs, seker 3-4 jaar terug, dink ek, jy sal reg onthou, daar was 'n geval daaronder in Port Elizabeth, waar daar ook 'n klomp mense deur 'n kerkgroep vermoor is. En die kerkgroep se mense het dieselfde gesê, dat die kerkleier, die groepleier het hulle met musiek eintlik geïndoktrineer en opgesweep tot op 'n punt waar hulle uitgegaan het. Daar's ook 'n ander bekende storie, Charlie Manson. En so kan jy hierdie geskiedenis 'n klomp van hierdie goeters lees, waar musiek mense dinge laat doen het. Hierdie kom uit die boek Rock Music. Its insistent basic backbeat and shuffle rhythms demanded a physical response. So the harsh, direct syncopation of rock and roll came as a physical manifestation
of its content. A challenge to loosen up, to break the old molds of convention and standards of propriety. The musicians themselves moved and danced as they played, begging the listener to cast off his inhibitions. Ja, dit is nie 'n adventis wat dit geskryf het nie. En ja, daar is daai woord weer wat ons in ons eerste lesing vanoggend raak geloop het. Syncopation, syncopasie dan. Wat is dit en hoe werk dit? En dit is 'n ding wat ons moet verstaan, want as ons dit verstaan, dan sal ons weet hoekom sekere musieke en sekere instrumente hier kan werk en nie kan werk nie, en hoekom ons sekere musieke moet vermy. So, ek gaan dit vir julle so eenvoudig as moontlik probeer verduidelik deur 'n klomp voorbeelde, en dan gaan ons so 'n bietjie dieper krap daarin. Limp Bizkit, hard rock, bende. Ja, wie ken vir Limp Bizkit? Ja, nee, sien, ons het 'n probleem in hierdie kerk. Regtig, maar ek sê vir julle, ons het 'n probleem. OK. Dit was seker een van die mees gewildste hard rock bands in die 90's. Ek dink hulle seker nog steeds. Hulle musiek doen nog steeds baie goed. Reportedly, almost 10,000 people were injured at Woodstock 1999 in Rome, New York, where a near riot broke out during a performance by the hard rock group Limp Bizkit. Jy kan sien hoe styf staan daai mense daar teen mekaar. 200,000. 3 deaths and several rapes also occurred among the crowd of 200,000. Op 'n stadium is hulle deur die FBI en ander agentskappe van die Amerikaanse regering ondersoek en allerhande dinge teen hulle opgebring om te keer dat hulle aanhou met wat hulle doen. Nou dit sal jy sê is, ja, dis die uiterste, dis nie wat ek luister nie. Nee, dis nie my musiek smaak nie, alhoewel dit wat ons nou net hier gesing het, lyk vir my dit is julle musiek smaak. Maar jy weet, daar's baie rustiger musiek en baie mooier musiek. En ons het vanoggend ook die dame as 'n voorbeeld gebruik, Enya. Nou wie ken Enya se musiek? Almal lyk vir my ken Enya se musiek. En wat kan die dan nie dan nou verkeerd doen, né? Mooi musiek, rustig, mooi geklee. Jy lees nie van moeilikheid by haar konserte en so aan nie. In 2005 vervaardig sy haar Orinoco Flow, die eerste album waarin sy syncopasie gebruik het. Enya has accumulated her net worth through the many songs she has composed and performed, as well as her television appearances and soundtracks for movies and TV, with sales of more than 80 million records. Enya is Ireland's top-selling solo artist and one of the richest women in the music industry. Dit kom uit celebritynetworth.com. Jy kan daar gaan lees oor hulle almal. Een van die rykstes in die wêreld. Met daai rustige musiek van haar. Nou voor dit het sy ook musiek gemaak, maar is nie so bekend nie. En dit verkoop nie so goed nie. Toe sy syncopasie in die musiek inbring, toe ontplof dit. So wat is dit aan syncopasie wat musiek so drasties verander? En om daai antwoord te kry, moet ons daar terug in die oorsprong in van dit gaan soek en krap. The following passage was penned by a non-Christian who studied deeply into the roots of the music his ancestors brought to the Western world. Het uit Afrika uitgekom. Spurred by the holy drums, Central Africa, deep in the meditation of the dance, one is literally entered by a god. Hy praat van 'n demon. And it can happen to anyone. In Nabomi, Africa, these deities that speak through humans are called Vodun. The word means mysteries. From their Vodun, also called Woden, comes our voodoo. And it is to voodoo that we must look for the roots of our music. Voodoo is not so much Africa in the New World as it is Africa meeting the New World, absorbing it and being absorbed by it. Protestantism and voodoo are always at odds. A Haitian saying goes,
if you want the lower, a voodoo god, a demon, to leave you alone, become a Protestant believer. Dis nogal 'n baie goeie enetjie om van notisie te neem. Elvis Presley was the first product of African music in America, which the official culture could not ignore. When whites started playing rock and roll, the whole aesthetic of Western performance changed. Spurred by a God within him, the devotee throws himself into a series of improvisations or bodily movements. The audience is taken in, it is to the lower, the voodoo god, the demon, and not the lower servant, the performer, that their admiration goes out. The voodoo rite of demon possession by the god became the standard of American performance in rock and roll. Elvis Presley, Little Richard, Jerry Lee Lewis, James Brown, Janis Joplin, Tina Turner, Jim Morrison, Johnny Rotten, Prince, die lys is langer tot en met vandag toe nog steeds dieselfde ding. They let themselves be possessed, not by any god they could name, but by the supernatural spirit they felt in the music. Western performers transmitted their possession through their voice and their dance to their audience, even through their records. Music can be understood by the body instantly. It carries so much history within it that we don't need history to understand it. From the first, this music has felt like an attack on the institutions of marriage, the family, and the church. And that was what it was attacking. If I told you what our music is really about, we'd probably all get arrested. Bob Dylan wat dit gesê het. In 1965, it is a music that won't stop, and it won't leave us alone. It speaks through the body and invokes the spirit. Al gehoor van hitchhikers? Die hitchhiker effek. Wanneer jy met 'n okkulties gedrewe of okkulties gebore ding te make kry, kan daardie bose gees wat daarin werk aan jou hak en saam jou huis toe gaan. Hierdie programme met hierdie Ghostbusters, die ouens wat gaan paranormal investigations en al daai tipe goeders waarmee mense hulle vandag besig hou, gaan huis toe en dan het hulle probleme by die huise. Hitchhikers, die bose gees gaan saam. En wat die ou hier sê is, selfs deur net na 'n album te luister, kan daai bose gees toegang tot jou huis en jou lewe kry. En dit is redelik, ek dink, as ek 'n ouer was, dan sou ek nogal belang gestel het in wat se musiek my kinders hulle mee besig hou. Ek sal dalk self weer bietjie na my musiekversameling moet gaan kyk, my keuses ook, waarna ek luister. Alright. Dis nou goeie agtergrond. Ons sien dat dit uit Afrika uitkom, het kom ook uit Indië, Oosterse lande, waar daar, hoe sal ek sê, ou rituele plaasgevind het, waar musiek gebruik is. Sal nou 'n bietjie verder kyk. Much has been said and written by many people about the harmfulness of the beats in rock music. One of the most important reasons it is harmful is because it calls the demons. 'n Belangrike punt om uit te lig. As jy na Enya se musiek kyk en na Limp Bizkit se musiek wat ons nou hier as voorbeelde gehou het. Die een is hierdie uiterste hard rock, wille, rowwe prentjie, en die ander een is hierdie mooi suiwer musiek wat mense goed laat voel, rustig laat voel. Die probleem is albei gebruik sinkopasie. So hoe kry Enya dit reg? In Limp Bizkit se musiek hoor jy hierdie harde dromme en basgitare en elektriese gitare en hulle skreeu, dis 'n geraas. 'n Mens kan verstaan dat jou brein nie daarby kan hou nie en deurmekaar raak, nê.
frontale lob afskakel, maar met Enya se musiek is dit nie die geval nie. So hoe kan ons sinkopasie in hierdie twee uiterstes identifiseer en raak sien? Ons kyk of ons dit kan verduidelik. Enya en Limp Bizkit is albei, ek het maar presies wat ek nou gesê het, uiterstes op die skaal, maar albei gebruik dieselfde tegniek om jou te kry om van hulle musiek te hou. En hoe meer jy daarvan hou, hoe ryker word hulle. So die vraag is hulle motiewe suiwer? Die mooi musiek sê nie dat die motief van die persoon wat dit maak suiwer is nie. Die volgende stelling is gemaak deur 'n sielkundige wat uitgebreide navorsing gedoen het oor verskillende verslawings. Sy was tydens haar navorsing nie bewus van die ritmiese besetenheid wat uit daai Afrika rituele uitgekom het nie. One of the most powerful releases of the fight or flight adrenaline high is music which is discordant in its beat or chords. Good music follows exact mathematical rules which cause the mind to feel comforted, encouraged and safe. Musicians have found that when they go against these rules, the listener experiences an addicting high. So maklik soos dit. Hulle het ontdek dat as hulle hierdie sinkopasie doen, kry hulle jou gehaak. Dis so goed soos om 'n dwelm aan jou te verkoop. En solank as wat jy gehaak is, kom die geld in. Is die motiewe suiwer? Dis die vraag wat jy moet vra. Is hulle motiewe suiwer? Voor ons by die vraag kom, wil ek gou vir julle verduidelik hoe werk sinkopasie. Normaalweg sal ons, kom ons vat 'n drom. 'n Stel dromme word gebruik om die ritme in musiek te plaas. Doef, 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 doef. Nou vat jy 'n basgitaar teen 'n ander ritme en jy speel dit bo oor die dromme. Wat jy dan kry is, jy kry 'n ritme op 'n ander frekwensie tussen in die ritme wat die dromme gemaak het. Verstaan? Dis sinkopasie. Wat gebeur is, soos wat ons vanoggend gelees het, jou brein raak geïrriteerd en dan skakel jou kognitiewe denke af. Jy swaai oor limbies toe en dan gaan dit net oor emosies. En dan voel jy lekker en die musiek laat jou anders te voel en is mooi en jy gaan aan. Jou kognitiewe denke kan nie vir jou sê dat dit wat nou met jou gebeur is verkeerd nie. Moenie nou met jou gebeur nie. Baie clever ding wat hulle uitgedink het, sinkopasie. Jy kan dit uit die aard van die saak met 'n lys van instrumente regkry. Ek dink as jy seker vaardig genoeg is in instrumente sal jy dit seker met meeste instrumente vandag kan gedoen kry. Dit is baie makliker om dit te doen met hierdie harde, diep bas dromme wat jy hoor in musiek. Min van dit wat jy hoor vandag daar buite is fisies 'n ou wat agter 'n dromstel sit. Dis meer rekenaars wat dit doen en gesinteseerde klank wat hulle gebruik. Wat nog gevaarliker is, want dan kan hulle die tempo nog meer verfyn, daai ritme nog meer verfyn en nog meer ritmes oor mekaar sit. Wat dit net erger maak, die invloed wat dit op jou denke en op jou gedrag het. So daar's nou vir my 'n lys vrae gegee. Ek dink ek moet net vir die doel van ons gaan hierdie nie opneem nie. Okay, so net vir die doel van die video, kom ons sluit net ons oë aan, bid ons saam. Dankie Heer dat ons hierdie dinge kan lees en besef wat die erns daarvan is. Ons vra Heer dat U dit vir ons sal help duidelik maak in ons lewens en dat U vir ons sal help om beter keuses te maak met hierdie inligting wat ons het. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.